Wat is dit? Is dit blomkool? Dit lyk so. Maar nee, mense. Dit is Lion's Mane sampioene. Dit is hoe hulle lyk as hulle begin groei. Dit lyk amper net soos 'n blomkoolkop. Kyk net hoe oulik lyk dit. Hierdie is nou nog klein. Hulle moet nog groter word. So op hierdie stadium lyk hulle almal soos blomkoolkoppe. Ek is Maritza van Ledbury Mushroom Plaas. En ja, ek het so 'n jaar terug het ek begin speel en eksperimenteer met sampioene en besluit ek wil graag ook sampioene groei. Julle sal baie kan lees en ook op sosiale media, as ek seker julle het al gesien oor Lion's Mane sampioene, veral vir hulle medisinale waarde. Dis nie hoekom ek hulle groei nie. Ek groei hulle as gourmet mushrooms. Ek verskaf aan restaurante hier in Harties area waar ons is ook, en dit is 'n verskriklike lekker sampioen om in disse te gebruik of selfs ook net so te eet op sy eie. As julle 'n bietjie meer wil weet oor sampioenboerdery, volg my blad. Ek gaan regtig met julle deel. Ek doen low-tech sampioenboerdery. Ek het nie die geld vir al hierdie groot duur toerusting wat mense gebruik as hulle sampioene boer nie. Maar ek gaan vir julle wys hoe kan jy dit suksesvol op 'n low-tech manier ook doen. Ons plaas is heeltemal off-grid. Ons het glad nie Eskom nie en ons is heeltemal net op solar. So alles wat ek hier doen, moet ek met so min as moontlik krag en elektrisiteit doen. Hierdie blou kamer waarin ek staan, is met polistireen. Ons het soos 'n cold room gebou om die temperature, die regte temperature te hê vir die sampioene wat moet groei. Maar volg gerus my blad, hou dop en dan gaan vir julle baie meer vertel en vir julle wys hoe kan jy ook begin met sampioenboerdery as jy belangstel.